Goeiemôre vriende, dit is vandag maandag die 21ste September, nê. Dit is ongelooflik hoe die tyd verby en die naweek is al weer verby, nê. Vriende, ek gaan vir julle 'n stukkie lees uit Psalm 33 uit. Die eerste 7 verse: Jubel die Here, jubel in die Here regverdige, sing 'n loflied opregtes. Loof die Here met 'n lier, speel vir hom op 'n harpe, loof hom met 'n kitaar, loof hom met dromme, loof hom op 'n vleuelklavier, loof hom op 'n keyboard, wat ook al, liewe vriende, nê. Sit 'n CD aan, speel saam met die CD, sit 'n klip aan op YouTube waar hulle die Here loof, loof en prys die Here daarmee saam. Dit is deesdae so maklik daar in die huise waar ons is of waar ons ook al is om dit te doen, nê. Sing vir hom 'n nuwe lied, speel met volle oorgawe, jubel dit uit. Kom sê die psalmdigter, nou, liewe vriende. Hoekom, liewe vriende? Want hy is eenvoudig onder die indruk van die grootsheid en die almag en die soewereiniteit en die liefde van God. En dan gaan hy aan en sê, hy sê, hoekom moet julle dit doen? Hy sê, doen dit, want hoekom? Wat die Here sê gebeur. Alles wat hy doen staan vas. Hy het die geregtigheid en reg lief. Die hele wêreld is vol van die Here se troue liefde. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak, deur sy bevel al die hemelliggame. Hy het die seewater laat saamkom soos in 'n dam, die groot waters op een plek opgegaar. Daarom sê hy: Jubel in die Here regverdige, sing 'n loflied. Ons ongelooflike God wat ons aanbid. Kom besê die psalmdigter, liewe vriende, mag dit ook in hierdie week so wees dat julle die Here loof en prys oor sy grootsheid. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees omdat julle hierdie wonderlike, almagtige, alomteenwoordige, soewereine, liefdevolle God ken. En vriende, omdat julle inderdaad vir Jesus Christus ken, omdat julle inderdaad die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons gaan ons aan in Psalm gaan Spreuke 18. Vriende, en ek wil hier so by vers 16 en so kyk hoe af, ek het gesê die vorige Saterdag, maar ek 4 vers, ons het net by 2 uitgekom. Nou hierdie vers 16, vriende, is eintlik 'n goeie vers. In ons tyd kan dit inderdaad 'n bietjie anders vertaal, maar kom ons gesels 'n bietjie daaroor. So vers 16: 'n geskenk maak vir 'n mens die pad oop en gee hom toegang tot mense met mag. Nou vriende, hierdie goed in verhandeling en besigheid praat ek ook nou van, nê, die geskenke goed kan deesdae in ons tyd natuurlik baie maklik gesien word as 'n omkoopgeskenk, nê. 'N geskenk wat gegee word om iemand te manipuleer, om iemand al sag te maak, soos ons nou sommer sal sê, nê. So ou moet verskriklik baie besop natuurlik vir suits, dat 'n mens nie dit doen. Jy koop nie vir 'n ou 'n kar en gee dit vir hom nie, want net wil jy hê hy moet vir jou 'n tender gee van so 'n paar miljoen rand of wat ook al, nê. So ek dink dit is belangrik, want dit dink ek dis wat ons ervaar op hierdie stadium. Geskenk maak vir 'n mens die pad oop en gee hom toegang tot mense met mag. So hierdie verse is jy liefriek in ons konteks 'n negatiewe inslag hê, maar kom ons sê gou vir mekaar. Dis tog mooi, vriende. Ek dink dis ook deel van ons almal se geskiedenis in hierdie land. Vriende, om wanneer jy dankbaar is, nê, iemand het vir jou iets gedoen, en jy gee hom 'n geskenk. Ek bedoel, dit moet nou nie jy weet, dit moet nou nie iets wees, jy gee hom 'n geskenk. So jy moenie 'n hidden agenda hê nie. Dit is eintlik waarop dit neerkom. Jy gee hom 'n geskenk sommer net omdat jy wil vir hom of haar dankie sê vir 'n lekker naweek wat julle saam gehad het of vriende, julle verstaan wat ek bedoel, nê. Jy gee tog vir iemand iets om te sê dankie. Net te sê dankie. Jy gee vir hom 'n boksie chocolates. Jy gee vir hom 'n as jy byvoorbeeld iemand gaan braai en hulle voorsien nou al die vleis en daai tipe goed, vriende, dan vat jy gewoonlik 'n bos blomme saam of so iets, nê. Hoekom? Jy wil net vir die persoon sê, hoor jy, ek kom maar nou nie hier net met leehande aan nie. Ek wil hom net vir jou sê dankie. En tog, vriende, dit maak iets aan die ander persoon, nê. Wat hy hierso sê, gee vir hom toegang tot mense met mag. So ek dink in hierdie teks spesifieke geskenk maak vir mense die pad op, gee hom toegang tot mense met mag. In ons konteks dink ek moet ou baie versigtig wees waarvan, want dit kan baie teer negatief geïnterpreteer word asof iemand 'n hidden agenda het en of hy eintlik iets anders in plek het. Maar in die normale gang van die lewe waar ons net vir iemand sê dankie, liewe vriende, dink ek is 'n geskenke wonderlike ding om vir iemand te gee, nê.
Vrede, dan is ons by vers 17 nou bykie ander, weer een ander type onderwerp wat hy aanspreek. Vers 17 sê, en dit is vir my een mooi vers, iemand wat in een rechtszaak eerste praat, is altyd onskuldig. Is dit nie waar, lieve vrienden? Ek moet dit net met julle deel, want dit is my so amazing, want dit is so waar, nee. So in die rechts is een persoon, as jy nou na die persoon luister, dis ook ons altyd sê, een saak het twee kante, nee, take two to tango. So as jy na die ene nou luister, ek het wat aan myself, lieve vrienden, ek slik nou mense kry met die huweliks probleme of probleme, en as ek na die ene nou luister, dan denk ek, nee, kyk, rechtig waar. As ek na die ander ene luister, dan sê ek betekent al die mekaar, en wonder ek maar, wat gaan nou hier aan? En dis dit die woord wat hy sê, die iemand wat in die regstraak eerste praat is altyd onskuldig, maar dan kom iemand anders en ondervra hom, sê die gedeelte. Is dit nie so die, liewe vriende? Is dit nie so die? Ons sien dit op hierdie stadium ook in die Zondekommissie afspeel op baie verskeidenheid van maniere, vriende. So dit is interessant wees in ons land hoe dit nou voor en toe lyk, nee. Maar is dit nie ongelooflik nie, as jy eerste praat en iemand luister, dan lyk het altyd of sy onskuldig is. Dan, liewe vriende, net nog twee verse waarby ek wil stilstaan, vers 18 en vers 19. Deur 'n beslissing van die Here te vra, kan hierdie besleg en sterk mense uit mekaar gemaak word. Vriende, ek dink in ons tyd is dit van kardinale belang. Ons sê ons is 'n Christelike land. Vriende, of jy in besigheid is, ek sê altyd vir julle wou ons wat in besigheid is, kom ons sê, jy het 'n dispuut in besigheid, julle is allemaal kinders van die Here. Nou vriende, ons wil baie keer die goed compartmentaliseer, sê hoorie, kom ons hou nou net ons godsdienst, sê ons nou besigheid. Vriende, ek het ons nerd. Nummer 1 is jy kind van die Here, nummer 1. En alles waarna jy kyk jy deur die oog deur die oog, liewe vriende, van 'n of deur die bril, dat ek het so stel, deur die bril van jy is nummer 1 'n kind van die Here gemaak na sy beeld om hom te verteenwoordig. So binne in besigheid, kom ons praat gou 'n bietjie daar. As jy daar binne in jou besigheid en topbestuur of wat ook al dis dispuut het. Vriende, julle is allemaal kinders van die Here, is nou sleg as jy nou aan een of twee wat nie is, dan moet jy dit op 'n ander manier hanteer, nee, dan moet julle miskien verskoon, die wat is, op 'n ander manier, en gaan saam bid, gaan bid daaroor, en gaan vra, Here, hoe moet ons hierdie saak nou benader, ons het verskillende sieninge, wil u nie vir ons 'n vrede gee, wanneer ons terugkom in die boardroom, om tot 'n konklusie te kom, of om eenstemmigheid te kry, oor hierdie dispuut wat ons het nie. Vriende, ek wil vir julle sê, jy kan dit nou in die kerk vat, jy kan dit in besigheid vat, jy kan dit in 'n gesin vat, jy kan dit in 'n familie vat, jy kan dit in 'n huwelik vat. Wanneer ek en jy na die Here toe gaan, dan kom die Heilige Gees ons in ons, maar ons weerstaan om ons baie keer, dan kom die Heilige Gees en hy kom help vir jou en vir my, vriende, om 'n spesifieke besluit te neem. Hy kom wys vir jou en vir my waar ons baie keer 'n deadlock het, kom gee hy vir ons eenvoudig insig, dat miskien nie een dan sê, hoorie sal wie jy, ek het dus so gedink, maar kom ek luister, sê geweer wat jy gesê, liewe vriende, daai type goed, kom deur die Heilige Gees, nee, deur 'n beslissing van die Here te vra, kan risies besleg word, en sterk mense uit mekaar gemaak word, vriende, mag julle dit dan ook so ervaar en het ek so in julle lewe gebruik. Ja, vriende, ek dink ons kom ons volstaan vandag hierby. Vriende, mag julle in hierdie week belewe dat gegeef vir iemand 1% wat om het toekom, nee, om te sê dankie. Dink is belangrik, nou net die ander meer humoristiese een wat ons vir mekaar gesê het, iemand het eerste praat, hy lyk altyd onskuldig totdat hy ondervra word, dan die spesifieke een wat ek wil hê, julle moet saam met julle vandag vat, deur 'n beslissing van die Here te vra, kan risies besleg word, en sterk mense uit mekaar gemaak word. Gaan vra vir die Here, as jy met 'n probleem by die werk sit, 'n probleem in die besigheid sit, 'n probleem in jou huwelik sit, en daar's 'n risie tussen jou en jou man of vrou, jy en jou kinders, en jy en jou werkgewer, werknemer, in jou gemeente of waar ook al, gaan vra vir die Here, vriende, die Here kom, en hy kom gee vir jou wysheid, hy kom gee vir jou kennis en insig hoe om daai saak te hanteer. Vriende, 100%, nie 90%, 100%, wat dit baie keer beteken dat die Heilige Gees vir jou en vir my sagter maak, om te luister na die ander persoon en nie so sterk op ons punt verstaan baie keer nie. Dis wat ons vir Saterdag gepraat het oor die hele ding van nederigheid, nie. Op selfverheffing volg in een stort te kom, nederigheid volg eer, nie. Om baie keer 'n bietjie terug te staan, bietjie die ander wang te draai, bietjie die minste te wees,
En dan, dis baie keer kom praat die Here met jou. Die Here kom praat met jou, liewe vriende, dat hy vir jou kom sê, maar jy moet miskien 'n bietjie terugstaan. En so beslis word hy resie beslis, liewe vriende, en sterk mense word uit mekaar gemaak, deurdat een van die sterk ouens, miskien die sterkste een, tussen die twee, bereid is om terug te staan. Vriende, mag die Here ons daarmee help. Here, baie dankie vir die skrif. Dankie wat ons daai kan leer, Here, elke keer as ons dit deurgaan en 'n bietjie met mekaar daar gesels. Here, help U ook vir ons in die besonder dat wanneer ons met mekaar vashit of verskil, dat ons dit in liefde sal doen. En Here, daar kom maar baie keer punte dat die een moet sê, baie keer is die sterk een, dat hom sê, weet jy, dan moet ek weer daaroor dink en weer na jou luister, kom ons loop die pad wat jy wil hê. Ek ondersteun jou daar, kom ons loop het voluit. Here, help U vir ons ook in daardie gesindheid, help U ook vir ons met daardie ingesteldheid. Vriende, mag die Here in hierdie week by jou wees, mag hy jou help wanneer jy in 'n posisie kom, waar daar sterk mense is, liewe vriende, wat 'n dispuut moet besleg, dat jy sal gaan en die beslissing van die Here vra op jou knie, saam met mekaar. Mag die Here ons daarmee help, vriende. Mag julle die liefde van God ervaar in hierdie week, die genade van Jesus, die teenwoordigheid van die Heilige Gees.